Baie welkom by hierdie geleentheid. Soos ons verlede Sondag vir mekaar gesê het, kan jy sien dit lyk so 'n bietjie anders en ek wil miskien by hierdie geleentheid ook vir ons sanggroep wat moeite gedoen het om by hierdie opnames betrokke te wees en vir Elnerien en vir Lennert wat sê ons is amper by nommer 50 van hierdie geleenthede. Baie dankie sê vir die moeite wat hulle doen om hierdie geleenthede moontlik te maak. Ons waardeer dit opreg. Kom ons bid saam. Rondom Jerusalem is daar berge en so is die Here rondom sy volk om aan hulle sy trou en sy genade te betoon. Amen. Ek groet in die naam van ons Here Jesus Christus, genade en vrede van God ons Vader, in Christus Jesus die Here, deur die kragtige werk van sy Heilige Gees. Ons teks vanoggend is 'n Psalm, Psalm 124. Ek gaan dit sommer dadelik begin voorlees. As die Here ons nie gehelp het nie, dit moet Israel bely. As die Here ons nie gehelp het nie, toe mense ons aangeval het nie, dan het hulle ons lewendig verslind. Toe hulle woede teen ons ontvlam het, dan het die waters ons weggespoel en die vloed ons oorweldig. Dan het die skuimende waters ons oorweldig. Aan die Here kom die lof toe. Hy het nie toegelaat dat ons hulle prooi word nie. Ons is bevry soos 'n voël uit die wip van 'n voëlvanger. Die wip het gebreek en ons was bevry. Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Verlede Sondag het ek verwys na Eksodus 1 en 2 en vandag het ons na hierdie interessante Psalm gelees wat volgens sommige kommentatore 'n kommentaar op die Eksodus verhaal was. Baie van die Bybelse skrywers het deelgeneem wat ons sou noem aan 'n godsdienst interne gesprek. So baie van die goed wat hulle geskryf het, het hulle geskryf in wat in hulle godsdienst onderling beleef het, maar wat hulle ook uit die ou literatuur gelees het. So die skrywer van Psalm 124 dink aan Exodus 1 en 2 en die Moses gebeure, as hy hierdie gedeelte vir ons neerskryf. En dis duidelike belydenis, as hy sê, as die Here ons nie gehelp het nie. Nou, u wat na Kabou se Prontheid program kyk, sal dalk opgelet het, dat sy een keer gepraat het van 'n Vrystaatse boer daar op die oosgrens in die Vrystaat, het gesê het, as die Here ons nie gehelp het nie, sou dit die eerste keer gewees het. Is dit nie 'n wonderlike belydenis om te maak nie? Nee. Nou hierdie digter skryf hier oor twee groot bedreigings. Hy sê die mense in daardie omstandighede waarin hulle geleef het, was 'n groot bedreiging. Maar dan beskryf hy ook die omgewing, die natuur. En as hy albei hierdie partye gebruik, dan wil hy vir ons kom sê, hulle was totaal bedreig. Daar was geen uitkomkans nie. Daar was geen oplossing wat hulle uit hulle eie vermoë op die tafel kon sit nie. Nou het ons verlede Sondag vir mekaar gesê, as dit waar is, dat ons so vasgevang voel, wat verwag die Here dan van ons? Dan verwag die Here van ons dat ek en jy gehoorsaam sal bly en net doen wat hy van ons verwag. Soos wat Sifra en Sapoa nie geluister het na die Farao nie, maar geluister het na die Here en nie die seentjies doodgemaak het nie, maar hulle gehelp het om in die lewe te bly. Jy doen dit in jou klein omgewingkie, in jou klein wêreld wat die Here van jou verwag. Die laaste vers, vers 8, verwys hier na die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. En daarmee wil die skrywer ons herinner aan die natuurwonders wat God gebruik het toe hy Israel uit Egipte verlos het. Nou hy gebruik juis hierdie kragtige natuuromgewing om die soewereiniteit en die almag van God te bevestig. Want is dit nie wat ek nie baie keer doen as ek hierdie groot krisis beleef, is om iets van God se onmag te beleef nie, sy afwesigheid te beleef. Dink daarom het dit baie mooi uitgelig in sy boodskap so tyd gelede ook, toe hy vir ons gesê het, nou waar is God? Die vraag wat ons mekaar vra. Hierdie Israeliete sit nou al vir langer as 400 jaar in Egipte. Dis 'n baie lang tyd. En daai ouens moes al moed verloor het en gesê dit kan nie gebeur nie. En dan doen mense baie keer 'n ander gevaarlike ding deur te sê, God is nie aan ons kant nie. En ek wil vandag hierdie ding miskien net so 'n bietjie uitlig en sê, ek lees in Eksodus 20 dat hierdie vrouens in Eksodus 20 vers 17 gekies het om God te dien. Die vrou het gekies om aan God se kant te wees. As die Here moet kies om aan mense se kant te wees, dan sal daar te veel kante wees waarby hy betrokke moet raak. Mense is selfsugtig, almal wil hê die Here moet aan ons kant wees. God kan nooit daai keuse maak nie, hy sal nooit daai keuse maak nie. So wat doen God? Hy kies vir almal. Hy kies vir die hele wêreld. Maar dan verwag die Here dat ek en jy soos hierdie vroue moet terugkom en kies. En dis wat hierdie ou teks doen. Hy sluit vir ons hierdie mooi gedeelte weer oop om te sê, doen wat die vroue gedoen het. Kies om aan God se kant te wees.
ongeacht die benardheid van jou situasie. Want ek en jy laat maar baie keer toe dat die benardheid van my situasie, my vermoë, my opties wat ek het om te kan kies, baie gou begin beperk. Dit beteken, vriende, om as verloste mense te lewe. Ek moet kies om deur die verlosser gered te word. Sy verlossing is volledig. Ek lees in hierdie tekst, hy is uit die voorvanger se wip gered, maar daar staan en daai wip is gebreek. Daar is nie kans dat ek weer in daai wip gevang kan word nie. En nou is ek en jy vry. Ek is vry om elke dag te maak soos ek wil. En dan wil ek vra, kom ons kies om ons oor te gee in gehoorsaamheid aan die Here. Daar die verantwoordelikheid om vry te lewe is nou jou en my eie verantwoordelikheid. Daar ou voeltjie wat uit die wip uit weggevlieg het. Ek onthou toe ons seentjies was daar in die agterplaas op die Wesrand. Het ons 'n stokkie en 'n toutjie en 'n wip gehad. Met broodjies. En as ons daai voeltjie laat vlieg het, is hy weg. Die kans dat ons gevang is, is net weer dan. Want hy kies om nie weer onder daai wip in te kom nie. Nee. So nou met die inperkingsmaatreëls, wat absoluut gemaklik geraak het, kan ek en jy kies hoe om te lewe. En daai verantwoordelikheid lê dan nou by my. So kom ons kies dan om met wysheid te lewe. Want al twee hierdie tekste wat ek gelees het, is eintlik wysheidstekste. En hierdie wysheidstekste sê, wysheid begin by die dien van die Here. Jy kan bietjie Micha 6 vers 8 en 9 gaan lees, as jy wil verstaan hoe werk wysheid regtig. Wysheid is om bedagsaam voor die Here te lewe. Dit beteken om die Here te dien en aan om hom gehoorsaam te wees. Amen. Kom ons luister na die pragtige woorde van lied 308. Ons gaan dit bietjie in omgekeerde versorde sing. Ons gaan by die 5de vers begin. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, mag die liefde van God die Vader en mag die gemeenskap van sy Heilige Gees met elkeen van u wees en bly. Amen.